Goeiemôre, dis Donderdagoggend by Inspireer en ek hoop jy is al hierdie week geïnspireer. Al is dit net vir die wonderlike weer wat ons op die oomblik het. Maar ek wil met jou deel 1 Tessalonisense 5 vers 18. Maar die apostel Paulus skryf hierdie woorde. Hy sê: "Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle." So ons praat oor die wil van God vir ons lewe. Gister het ons gesê die primêre wil van God vir jou lewe is dat jy gered sal wees. Maar tweedens is dit om in dankbaarheid te leef. Dit is die wil van God dat ons lewens van dankbaarheid leef. Dit is 'n vorm en dit vorm deel van sy plan vir jou lewe. En hy doen goeie goed vir ons en ek dink jy moet net besef vandag die goeie goed is baie meer as die slegte. Ons ontken nie daar slegte goed is nie, maar die goeie goed is baie meer as die slegte goed. So miskien het jy nodig om net so 'n bietjie te gaan sit en dink aan alles waarvoor jy dankbaar kan wees in jou lewe. Mag die Here jou bless en hy jou net lei na 'n plek van dankbaarheid. Cheers, sien jou môre.